Vrienden, goeiemorgen. Het is lekker om samen met jullie hier te wees. Ik hoop jullie het een plekje. Ek weet het een beetje vol van al die voor. Maar als je voel je wil nader sit, is je natuurlijk welkom om dit te doen ook. Ik wil gauw hoor, jullie eerste, is daar iemand wat in hierdie week, wat kom verjaar? Steek gauw mijn hand op. Daar is iemand wat verjaar. Mag ons vrouw hoe oud hy word? Theresa? 45 jaar jong. Baie geluk. Wanneer? Saterdag. So is een lekker dag voor partijke jou ook. Daarom. Ek weet nie hoe die weer gaan lyk saterdag wat kom nie, maar hopelijk kan je iets daarvan beleef. Ik zal nou maar niet proberen om saam te dansen, nie, maar mag het regtig een baie mooi jaar wees vir jou wat voor lê. Hoop julle bederf vir pa baie lekker hoor. En het jy jou lysie ingesit vir persent wat jy wil hê? Ah, sê, mooi, mooi. Je moet maar sê, wanneer kan ik my nie ook deurgee? Ja. Vrienden, so een paar aankondigings wat ik net wil uitleg. Dit is ons nagmaal geleentheid, Pinksterfeest nagmaal. Nou, op die tafels is daar een broekie, of twee eindelijk, wat ons maar wil vragen dat als ons op daardie punt kom, ik zal het weer sê, wat jullie dan zelf deel. Dit is met baie goeie COVID-protocol hanteer van die begin af. En die borrelkies met sap is natuurlijk dan ook daar. Gebruik dit. As daar van jullie is wat sê, weet jy, ek wil super seker maak, hier is van die kleine houwerkies, wat noem hulle dit, Miracle Meal. So as daar van jullie is wat eerder van dit wil gebruik, is jullie welkom om hier voor te kom haal. Ek sal hierdie een waarin ek geraak het, een kant sit, dat jullie om nie vat nie. So voel welkom om saam met ons die nagmaal te gebruik, hier later in die eredienst dan, en ek gaan daar rond ons so bykie ook vra dat jullie om die tafels as gesinne, families, so bykie saam gesels. Dan die tweede saak wat ek graag wil uitleg, is die 6de juni, en ek het nou dalk nie die goed chronologies als by mekaar he, die 6de juni gaan daar een speciale aandiensgeleentheid wees vir die groep van verlede jaar, wat belijdenis van geloof aflee. Het was misschien een baie sleg jaar, in die sin dat die kinders nie regtig kon by mekaar kom en belijdensaflegging het nie plaasgevind nie, en Barbara Marele het gereel, en sy het verlede week met van die ouers ook al, ek weet nie van julle daarby betrokken is nie, maar die gesprekke gehad, so het sondag die 6de juni se aandiens is dan die belijdensaflegging, en dit is een groot geleentheid in een jongspanse lewe, maar met die beperkingen op, weet ons dat het eindelijk net die families en vrienden gaan wees, wat daar gaan wees, maar neem kennis daarvan. Dan so twee dae vroeger, die 4de juni, vrijdag die 4de juni, is daar so deerhy kosverkope, kuiergeleentheid hier by die kerk, die stalletjies, kosstalletjies gaan hier in die saal wees, hou maar bykie die sociale media platforms dop daarvoor, so jy gaan jou kos kan bestel en kom koop en kan huis toe gaan as jy wil, of kom en hier kom kuier. Natuurlijk met die verantwoordelijkheid wat ons sê, ons gaan nou nie mekaar om die nek hang en oop mond soen gee of so iets nie, dat ons ook die sociale protokolle goeders gaan handhaaf, maar die 4de juni, so lekker kuier geleentheid, wat ons bykie by mekaar kan wees as gemeente dan ook. En dan rondom die aandienste, was daar vraag gewees van wanneer begin ons weer met die aandienste, op hierdie stadium is ons so bykie onzeker daarover, ons gaan maandag aan by die kerkraadsvergadering vermoedelijk meer praat daarover, want ons dink ook daaraan, wonder daarover om die senior kategese arise en die aandienste bykie meer te combineer op een manier. Maar ons gaan by die kerkraadsvergadering daarover praat, so hou maar die platforms, WhatsApp en Telegram en al die goeders dop, vir wanneer ons dan sê, heel waarschijnlijk die begin van die derde kwartaal, wat dan nou hier in einde juli is, nee? Daar eerst begin die skole ons vir die derde kwartaal, as ek het reg het, Anton. So hou maar die inlichting daar rondom dop.
Barbara Marie is nog met verlof. Sy begin amtelijk weer die 1 juni werk. So julle sal hopelijk haar dan ook nou vinniger weer een slag sien, dat julle al moeg is vir hierdie dominee, wat hier saam met julle kuier. Baie welkom ook aan die ouwens wat later online inskakel. Mag dit regtig vir ons een besondere dag wees, ook om saam stil te word rondom die woord van die Here, maar ook dan die teken van die nagmaal te kan vier en in ons geloof versterk te word. Ek sal nou daaroor meer sê. Ons gaan twee lofliedere saam doen. Die een is, I have decided to follow Jesus. Die woorde is op die video wat gaan wys ook. En daarna sing ons een baie ou bekende lied, Liewe Vader, ek sê dankie, ook met bietjie bewegings van die woorde en so aan wat inkom. So kom ons staan, dan sing ons hierdie twee lofliedere saam tot eer van die Here. Sê dankie vir die wereld rondom my, hoe in die hemel en die aarde het ons als van u gekry. Ek sê dankie, dat ek soveel van u kry,
maar die grootste is die liefde wat ook in my hart kon bly. Ek hou doelbewus hierdie laaste skyfie sommer net gou vinnig op die bord. Die PowerPoint het ek jare terug in Overkruin gemaak en dis mense wat so net skuins oorkant ons in die straat gebly het, se dogter Tanya, en sy was hierdie klein dogtertjie met die donker, met die blou oë. Vandag is sy ook al 'n eislike groot meisiekind, en as ek liefie kyk die vorige slide met Arne se Antoinette op, dan besef mense jy word ouer. Die tyd stap aan met ons almal. Vriende, voordat ons met ons erediens verder gaan en die skriflesing hanteer en bietjie hersiening doen van verlede week en die vorige week se werk ook, kom ons sit net so, dan raak ons stil en dan vra ons dat die Here self ook vanoggend hier by ons sal wees. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend hier in hierdie erediens by mekaar kan wees, dat ons kan saam sing, U lof besing, U naam groot maak, maar dat ons ook kan stil word voor U en vir U vra om met ons te praat. Ons weet, Here, U praat deur die woord met ons as ons saam Bybel lees, maar ook wanneer ons as gesinne en families saam nadink en mama en papa of oupa en oma ook vir ons begelei om beter te kan verstaan wat U van ons as die kinders vra. En as ons dan vandag verder gesels oor die Onse Vader gebed, dan is dit ook ons gebed, dat U vir ons daardeur sal leer wat dit beteken as ons vra, as ons bid, Here, vergewe ons, soos wat ons ook ander vergewe. Dankie dat ons kan gesond wees, dankie dat ons 'n pragtige dag het, ook en dat ons kan uitsien na sommer 'n klomp dinge wat ons nog vandag saam as gesinne en families kan doen. En dat ons weet, ons kry dit alles net van U af. Here Jesus, wil U nou ook deur die Gees met ons praat? Dit vra ons in U naam alleen. Amen. Vriende, net so 'n bietjie hersieningswerk van waarmee ons besig was die afgelope 2 weke dan nou. Ons hanteer die Onse Vader gebed, waar ons spesifiek nadink om te sê, maar wat beteken die Onse Vader gebed dan nou? Wat bid ons as ons bid ons Vader wat in die hemel is? En dan het ons daar die eerste Sondag wat ek nou aanlyn gepreek het, het ons gesê, dit gaan daaroor dat ons in die eerste gedeelte sê, ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, die feit dat dit alles gaan oor God se heiligheid, laat sy koninkryk kom, nie my wil nie, maar sy wil wat moet geskied, in die hemel soos ook op die aarde. So dis die eerste bede, dit die eerste gedeelte van die Onse Vader gebed, maar het fokus daarop om te sê, dit gaan oor God, sy naam, sy heerlikheid, sy wil, wat moet geskied. En dan het ons verlede week gesê, as ons dan nou die Onse Vader gebid het, en ons het gesê, dit gaan in die eerste plek oor God, en sy naam, en sy heerlikheid, sy koninkryk, sy wil, dan mag ons ook op 'n tweede ronde bid vir onsself. En ons het verlede week gesê, ons bid vir ons daaglikse brood, wat ons kry, ons bid daai hele gebed vir vergewe ons sonde, soos wat ons ook ons skuldenaars vergewe, ons gaan vanmorgen 'n bietjie meer daaroor nadink, en dan lei ons nie in die versoeking nie, maar hou ons op die regte pad, op die pad van die Here Jesus vir ons moet leef. En dan sluit die Onse Vader gebed af, daardie gedeelte wat die ouens in die vroeë kerk moes naby gesit het, om te sê, maar as jy mooi daaroor nadink, dan gaan dit toch nog steeds daaroor, dat dit alles gaan oor God se koninkryk, oor sy wêreld, sy krag, sy heerlikheid, wat ook in ons lewens moet sigbaar raak. So dis so kan ek maar sê, 'n crash course van waaroor die Onse Vader gebed gaan. Nou vandag gaan ons spesifiek bietjie meer kyk en bietjie dieper grawe in daai gebed wat sê, vergeef ons skulde, soos ons ook hulle vergewe wat teen ons oortree. Want dis 'n baie belangrike aspek waarmee ons as gelowiges baie in hierdie lewe, kan ek maar sê, issues het. Ons sukkel om ander mense te vergewe as hulle ons seer gemaak het, as hulle ons te na gekom het. En ons sukkel baie keer om God se vergifnis vir onsself te vat en dit te aanvaar. Jy
Ek het dit een keer in 'n preek ook gebruik, ons vat baie keer hierdie swaar laste, hierdie sak goed, dan gaan sit ons dit by die kruis neer en sê, Here vergewe my. En God spreek ons vry, nê? Dis die tekens van brood en wyn, van Jesus se liggaam en sy bloed wat gevloei het, wat juist dit onderstreep, om te sê, die Here vergewe ons ons sondes. Maar as ons so omdraai en wegloop van die kruis af, dan gryp ons sy sak goed en dan dra ons dit maar weer saam. Want ons wil partykeer nie onsself vergewe nie. So vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor daai hele ding van wat beteken hierdie gebed oor vergifnis. God se vergifnis, maar ook om mekaar te kan vergewe dan. So ek wil so twee teksgedeeltes saam met julle lees. Die teks is op die bord. Jy kan dit daar volg of in jou Bybel of op jou selfoon waar jy ook al graag die woord van die Here lees. Matteus 6 vers 9 tot 15 en dis nou die gedeelte oor die Onse Vader gebed, maar julle gaan nou sien vers 9 tot 13 gaan die Onse Vader gebed self en dan vers 14 en 15 praat Jesus so 'n stukkie juis oor vergifnis en dan so eentjie verder in Matteus ook. Kom ons lees saam. Matteus 6 vers 9. Jesus leer die disippels bid en hy sê vir hulle so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. En dan gaan Jesus nou, en hy praat 'n bietjie verder oor vergifnis. Hy sê, as julle ander mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. En dan so amper 'n stukkie scary deel om te lees in die Bybel, waar hy sê, maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle ook nie julle oortredinge vergewe nie. Kan dit regtig so wees? Is dit regtig hoe dit werk? Want dis wat Jesus self sê, as ek nie bereid is om iemand anders te vergewe nie, gaan God my nie vergewe nie. Dink vir 'n oomblik daaroor na. Wil vra, daar waar julle as gesin saam sit, praat so, en skuis nou vir die ouens wat so 'n bietjie op hulle eie is, maar praat gou so vir 'n oomblik daaroor na. Wat beteken dit as Jesus sê, vers 15, as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredinge vergewe nie. Selfs gou so vir 'n minuut of twee, net vinnig daaroor, hoe laat dit jou voel? As jy hierdie woorde lees in Matteus 6 vers 15. Ek weet, julle kan nog lang daaroor gesels, maar terwille van die tyd gaan ek nou bietjie vasmaak weer. Imagine vir 'n oomblik dat jou sissie jou kwaad maak, of jou boetie, en jy hak af, en jy doen die verkeerde ding, en jy gee hom of haar 'n vet klap. Nee, soos wat Matthys my nou die dag so backhand gegee het hierso. En jou ma sien dit. En sy trap jou uit. En jou sissie of jou boetie wie jy geklap het, sê, ek sal jou nie vergewe nie. Het dit al gebeur? Steek gou vir my hand op, wie het al gevoel, jy gaan nie iemand vergewe nie. Ja. Nee? Vir wie was dit gewees? Jou broer. Broers is nogal blikskottels, nee. Ek verstaan, ek is self ene. Maar dit gebeur partykeer dat jy voel, maar ek sal jou nie vergewe nie. En dan lees ek hierdie teks in Matteus 6 vers 15 en ek dink, hier's moeilikheid. En as ek nie bereid is om iemand te vergewe nie, sê Jesus, dan sal God my nie vergewe nie.
Maar nou oor die hele ding van vergifnis, maat, vrienden, praat Jesus verder in Matteus 18 vers 21 tot 35 en ek wil graag dit ook saam met jou lees. Die tekst is weer op die bord. Daarna het Petrus naar Jesus toe gekom en vir hom gevra, en dit gaan nou daaroor dat Jesus gepraat het oor alles wat die disciples moet doen en wat sy mense behoort te doen in hierdie lewe, en Jesus praat juist ook oor vergifnis. Dan kom Petrus naar Jesus toe en hy sê vir hom, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my doen? Selfs 7 keer. Nou kan ek gou daar onderbreek. In die Joodse traditie was dit gebruik geweest dat jy moet mense 3 keer vergewe. Erna, as Sjaal nou iets gedoen het wat jy nie van hou nie, dan moet jy hom vergewe. As hy dit weer doen, moet jy hom weer vergewe. En as hy dieselfde ding weer doen, moet jy hom weer vergewe. Maar Sjaal, sorry, as jy die 4de keer dieselfde ding gedoen het, binnen die Joodse traditie, kon Erna vir jou gesê, hou verby, jy het jou vergifnis gehad, ek hoef jou nie weer te vergewe nie. So uit hierdie context uit kom Petrus nou en hy sê, Here, as jy praat oor vergifnis, moet ek, kom ek maak het ruim, moet ek dan nou 7 keer vergewe in plaas van 3 keer? En hoor wat sê Jesus dan vir hom? Jesus antwoord om vers 22, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Nou gaan ek nou ook sê, vriende, maats, dit beteken nie, maak gou 'n som nie, wie weet het wat is 70 maal 7, hoeveel is dit? Waar is die ouditeere? Uitgevang. 490, Dani, is ek reg? Dit beteken nie, Jesus sê net 490 keer nie, want 7 is die symbool van die volmaakte getal gewees, wat eintlik sê oneindig, so Jesus sê 70 keer, 10 keer meer as oneindig, maal oneindig. Soveel keer moet jy vergewe. Nou dan raak het nog al interessante som, nie? En dan sê Jesus verder, daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met die koning, wat besluit het om saam met sy ambtenare hulle boeke na te gaan. En Jesus vertel hierdie verhaal, eintlik om vir hulle die punt te illustreer waaroor dit gaan. En dan is die verhaal wat hy vertel die volgende. Hy sê, toe hy daarmee begin, hulle nou boeke nagegaan het, is een ambtenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. En hy kon het nie betaal nie, en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor die koning neergeval en gesoebat, sê, gee my toch uitstel, ek sal u alles terugbetaal. Die koning het om jammer gekry, om laat gaan en sy skuld afgeskryf. Sê, hy hoef niks te betaal nie. Toe daar die man buiten kom en hy een van sy mede-ambtenare raak geloop, wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Hierdie ou is nou net vrygespreek, al sy miljoene rande skuld, nou kom hy en hy sê vir ou vir 'n paar rand, jy moet nou my skuld betaal. Sy mede-ambtenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek en gesê, gee my toch uitstel, ek sal jou betaal. Waarop die man wou niks weer daarvan en hy is weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy sy skuld betaal het. Toe sy mede-ambtenaar sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het toe die man laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al hy skuld het ek vir jou afgeskryf omdat jy my gesoebat het, moes jy nie ook jou mede-ambtenaar jammer gekry het nie. Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. En dan sê Jesus, na hy hierdie verhaal vertel het, hierdie story vertel het, sê Jesus, so sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle nie elk een sy broer en jammer sis en sis van harte vergewe nie. Jesus sê, as die Here jou vergewe, dan moet jy ander ook kan vergewe. Ek het so 'n klompie jare gelede die lied wat ek gou vir julle wil speel, raak geloop, bo produksies, dis Babette en Viljoen en Olga Lennart, weet jy wie van julle hulle musiek ken nie. Hulle het hierdie lied geskryf, Vergewe en Vergeet. Nou dit gaan uit 'n ander konteks uit vanuit die hele Engelse en die Boereoorlog en daai goed, maar die beginsel daarvan is toch so waar. En ek wil graag vir julle hierdie lied speel en die woorde ook daarvan wys om die effek van nie bereid wees om te vergewe nie, om iets daarvan te illustreer. Ek sal nou ietsie verder sê. Kom ons luister na hierdie lied, Vergewe en Vergeet. MUZIEK
het een doringboompie vlak by die pad gestaan. Belange osse spanne met zware vracht te gaan. En een dag kom daar langs een osse wa voorbij, wat met sy zware wiele dwars oor die boompie rei. Het mos door een struikie my aan die dag gekrap, en daar met my wiele jou kroinkie plat getrap. Het mos door een struikie my aan die dag gekrap, en daar met my wiele jou kroinkie plat getrap. Die ossewa verdwijn weer achter een heveltop, en langzaam buig die boompie sy stammekie weer op. Sy skoonheid was geskonde, sy bassies was geskeur. Op een plek was die stammekie so amper middeldeur. Maar toch het er die boompie weer stadig recht gekom, want door sy wonde druppel is al van my gom. Maar toch het er die boompie weer stadig recht gekom, want door sy wonde druppel is al van my gom. Ook in die loop van jaren die wonde weggewis, met een plek blij het teken wat onuitwisbaar is. Die wonde wordt gesoopt weer als jaren komen gaan, maar daar die merk wordt groter en groei maar al dier aan. Daar die boompie weer schade gekom, want door sy wonde druppel is al van my gom. Maar toch het die boompie weer schade gekom, want door sy wonde druppel is al van my gom. Iets vertel van die cyclus waarin ons baie keer verval, dat omdat jy doringboompie my ander dag gekrap het, ga ek jou vandag plat trap met my ossewaarse wiel. En dan die tweede gedeelte praat daarvan dat, ja, die doringboompie kom op een stadium weer reg en hy groei en hy gaan aan, maar die merk se daar. En ek wonder baie keer, hoeveel van ons leef moet merke op ons, van goed wat gebeur het en vergifnis wat nooit plaasgevind het. Iets wat iemand gesê het op 'n dag, wat jou seer gemaak het, wat niemand ooit gesê het, maar kom ons praat het uit, kom ons sorteer het uit, en kom ons vergewe mekaar. Maar hy goed sit in jou lyf, en jy word ouer en jy word groter, en jy dra die merk saam met jou nog steeds. Of goed wat jy gedoen het, op 'n stadium in jou lewe, waaroor jy skuldig voel, maar wat jy nooit na die Here toe gevat het en gesê het, Here, vergewe my hiervoor nie. En hy merk groei al groter en al meer, saam met die mens natuurlik ook. Ek dink op die oomblik moet die mens vir mekaar sê, dat die hele tema van vergifnis is ongelooflik belangrik. In gesins- en familieverbande, maar in die wêreld daar buite, vir ander mense, maar vir jouself ook. En dan wil ek so bietjie dieper delf en vraag, hoekom het Petrus hierdie vraag vir Jesus gevra? Die een van die Duitse teoloë, Helmut Tielicke, julle kan maar sy naam vergeet, hy sê dat hy vermoed daar's twee redes, dat Petrus op 'n manier besef het, dat geen mens vir Jesus te sleg is nie. Uit die lewe wat hulle saam met Jesus geleef het, het hy op daai punt gekom om te besef, vir Jesus is niemand ooit te sleg nie. En het Petrus net gedink, maar miskien moet ek die vraag vra, oor hoe ver strek liefde dan nou? Is daar 'n grens
aan Jezus' liefde. Dit is die een rede hoekom Petrus dit al kon gevraagd. Die tweede rede hoekom Petrus dalk hierdie vraag gevraagd, is dat hij gewonderd, maar wat verwacht Jezus reg van ons oor vergifnis? Hoe ver moet het dan nou gaan? Hoeveel keer moet ik dan nou vir Sjaal vergewe? Is het nou net die drie keer wat die Joodse wet vereis het? Of dalk dan nou 7 keer? Hoeveel keer moet mens vergewe? En nou wil ek sommer so in die algemeen vraag. As een van ons nou vandag sou moes opstaan en baie eerlik antwoord, maar nou nie die sondagskool antwoord gee nie, baie eerlik antwoord, hoeveel keer denk jy is regverdig om iemand te vergewe? Wie wil waag? Ons weet mis nou, Jesus sê 70 maal 7, maar as ek en jy nou met mekaar op so praat, ek dink nogal dit so billik wees om te sê, wees so 10 of 12 keer oor dieselfde ding. Maar dan moet die eerster mos nou ook een punt kom wat iemand sê, nee, Erna, is dit helemaal te min? Of te veel? Voel het een bykie baie al? Vrienden, as mense eerlijk is, nee, ons kom op een punt wat sê, maar ons het ons toch genoeg oor hierdie ding gepraat. Dan kom Jesus en hy sê, nee, 70 maal 7 keer. Die interessante is, as jy 70 maal 7 vat, dan sê ek weer, Dani, dis nie 490 nie. Dis nie 'n maalsom nie. Want die symboliese betekenis van wat Jesus sê is onbeperk. Jy moet bereid wees om altyd weer te vergewe. Want dis wat God met ons doen. Ons wil baie keer nie onsself vergewe nie, maar God vergewe ons elke keer vir dit wat ons verkeerd doen. En dan vertel Jesus hierdie gelykenis, hierdie verhaal, om die punt te illustreer van hierdie ou wat 'n klomp geld vir die koning geskuld het, en hy vertel die verhaal om eintlik te sê, maar sonde vergifnis is nie 'n uitstrykhandeling, kom ons praat hierdie ding, ons sorg dit uit nie. Sonde vergifnis is wegvat, asof dit nooit daar was nie. Sonde vergifnis, sê Kolberge, is hierdie wegneemhandeling, asof die ding nooit gebeur het nie. Nou wil ek weer sê, dink gauw aan iets wat jy hierdie week gedoen het, wat iemand anders seer gemaakt het. Een partij van ons moet dalk langer dink, en ander kan sommer hele paar goed opnoem, nee. Wanneer ek en jy daai ding na die Here toe vat, of na die persoon toe vat, het sê, vergewe my, dan is dit weg, asof dit nooit gebeur het nie. My ma stuur gister so 'n boodskapie vir my, wat sy sê, as die mens wil vorentoe gaan in die lewe, is daar twee diere wat jy moet skiet. Die ou koei in die sloot en die bobbejaan agter die bult. Nou dit sê nogal vir my iets, nee. As 'n verhouding tussen mense, of tussen ons en God, moet groei, dan moet daai ou koeie in die sloot bly. Moet nie hy goed gaan uithaal nie. Dis verby, dis 'n wegneemhandeling, nie 'n uitsorteerhandeling nie. Tineke skryf verder daaroor, pragtige beeld wat die kinders ken, van aflos. As jy aflos hardloop, en ek het ander dag ook iets daarvan probeer wys daar, jy moet daai stokkie aangee om te kan deel in die oorwinning. As ons vanoggend, en ek sal nou terwille van sosiale distansiering nou nie dit doen nie, maar as ons nou vanoggend gou vinnig hier 'n aflos sou hardloop, en ons sou nou daai kant begin by die verhoog, en die ou wat daar wegstrek het 'n stokkie in sy hand, en ek kom gee hom aan vir die tweede een, gee hom aan vir die derde een, gee hom aan vir die vierde een, nee, Jaco, dan wen die hele span, as hulle daai kant gekom het. Maar as die oukie wat tweede gehardloop het besluit, is my stokkie, ek hou hom vir my, wen niemand in daai span. Nou skryf Tielike en hy sê, genade, vergifnis wat die Here vir ons gegee het, tekens van brood en wijn wat ons vandag gaan gebruik, is soos hierdie aflosstokkie. Jy deel net in die oorwinning daarvan, as jy bereid is om daai genade, daai vergifnis aan te gee vir ander, dan kan jy die volheid daarvan deel. As jy dit nie doen nie, word jy gediskwalifiseer van die reisies, nee. Bonhoeffer was 'n teoloog gewees wat in Duitsland geleef het, in die Tweede Wêreldoorlog tyd, en hy is in die konsentrasiekampe toegesluit, en hy is later ook in die konsentrasiekamp oorlede, hy het gesterf daar. Maar hy het hierdie prachtige ding gesê, hy sê, wanneer een mens God sê, dan sê hy ook naaste. Hy sê, jy kan nie sê, ek glo in God, en ek leef in 'n verhouding met God, met Jesus, as jy nie bereid is om met jou
medemens in 'n verhouding te leef en om met hulle ook die pad saam te loop nie. Nou wil ek weer bietjie moedswillig wees. As jou boetie jou geklap het, of iets gedoen het wat jou kwaad gemaak het, nê? En jy is nie bereid om hom te vergewe nie, dan help het eintlik niks, jy sê, dat jy 'n kind van die Here Jesus is. Dis die implikasie daarvan, wat Bonnie verskryf. En dan, vriende, weet julle, oud-president Nelson Mandela het by geleentheid gesê, om met 'n wrok rond te loop, met ander woorde, om nie iemand te wil vergewe vir iets nie, is dus om gif te drink, self, en dan te hoop jou, dit maak jou vyand dood. Dink 'n bietjie daaroor na, praat bietjie vanmiddag iewers ter as gesin en familie saam daaroor. Vra maar vir ma en pa, vir oupa en ouma dalk. Van situasies waar hulle met 'n ding geloop het wat hulle nie iemand wil vergewe nie. Dit maak jou op. Dis die punt wat Jesus maak. Hy sê, wanneer ons met hierdie wrok in ons rondloop en nie ander mense wil vergewe nie, dan kan God ons eintlik nie vergewe nie. Want ons gaan helemaal nie vir God toelaat om het te doen nie. Ons gaan ons self heeltyd ook daaroor nog verwyd en kwalik neem. So vriende, as ons vandag na dink oor vergifnis, die implikasie daarvan, dan moet ons vir mekaar sê, ek moet bereid wees om te vergewe. En ek gaan nou so ietsie doen wat Tannie Coralie vir my deurgestuur het, wat julle as 'n gesinsaktiwiteit een of ander tyd kan doen. Ek gaan gou vir julle verduidelik hoe dit werk. Maar het julle iewerster dat jy op die punt kom om te gaan sê, miskien moet ek 'n lysie maak van mense wat ek moet gaan vergewe. En dit gaan doen. Want as jy dit reg gekry het om ander mense te vergewe en te sê, ek spreek jou vry, ek hou dit nie meer teen jou nie, dan kan jy op die punt kom om regtig ook God se vryspraak, God se vergifnis in jou lewe te ervaar. Jesus sê, so sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle nie elkeen julle broer of suster van harte vergewe nie. Want God gee vir ons vergifnis, sodat ons dit kan aangee, daai aflosstokkie. Ek wil vra dat ons nou eers saam die nagmaal gebruik. En as mens oor die nagmaal praat, vriende, dan weet ons, dis 'n stukkie brood, dis nie 'n magic stukkie brood nie, dis 'n stukkie brood wat aan die Annelies by Spar bestel het vir ons, maar hierdie broodjie, as ons hom breek, en ons eet dit, sproe dit, dan moet dit jou help onthou, dat Jesus homself van 'n kruis gegee het op Golgotha, dat hy gesterf het daar, terwille daarvan dat ek en jy vrygespreek kan word, dat ons sondes vergewe kan word. So as julle hierdie in julle gesinne en julle families daar rondom die tafel hierdie broodjie breek, neem dit, eet dit, dink daaraan, onthou dat Jesus vir jou en my so lief was dat hy homself gegee het aan 'n kruis wat op Golgotha. Kom ons breek die brood rondom die tafels. Nou nie skaam wees nie, as ek net verduidelik wat julle in die gesinne kan gaan doen, jy kan maar die broodjie opeet. Dit is die oorvloed van die Here se liefde en genade dan ook. Die botteltjies met vrugtesap in, dis gewone vrugtesap, daar is niks magic daar nie, maar dis 'n simbool daarvan dat Jesus se bloed ook aan die kruis het op Golgotha gevloei het. En soos wat hy daar aan die kruis gehang het en 'n klomp pyn en lyding verduur het, swaar gekry het en op die ou gesterf het, kan ek en jy weet, so seker daarvan, kan ons ook wees dat God ons graag wil vryspreek, dat hy ons wil vergewe, en dat hy wil hê ons moet as sy kinders leef, ook elke dag.
Gebruik hierdie slukkie drywersap. Drink dit. Ruik dit, proe dit en onthou dat Jesus se bloed vir jou en my gevloei het sodat ons kinders van God kan wees. Nee, kom ons sit so dan met ons saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend met 'n stukkie brood en 'n bietjie druiwesap opnuut weer herinner kon word aan dat ons kan onthou dat U vir ons oneindig liefhet en dat U, Here Jesus, aan 'n kruishout op Golgotha gesterf het, U self gegee het sodat ons vrygespreek kan word van ons sonde. Dat die Vader na ons kyk en sê, ek sien niks verkeerd meer raak nie. Ek sien 'n skoon lewe. Ek sien 'n kind, 'n seun, 'n dogter, 'n mamma en papa, oupa en ouma, wat spierwit voor my staan, sonder enige lelike ding. Want, Here Jesus, U kruisdood het dit vir ons moontlik gemaak. U het die sonde wat in ons lewens is weggevat. En daarom is ons gebed, dat U ook vir ons sal help, om so met ander mense te kan maak. Dat die mense wat ons te nagekom het, die mense wat ons seer gemaak het, mense wat goed gesê het of gedoen het, wat vir ons regtig sleg was, dat ons op daardie punt sal kan kom ook om te sê, maar omdat God my vrygespreek het, omdat God my vergewe het, vergewe ek ook vir jou. En Here, dalk die belangrikste, dat ons ook op daardie punt sal kom om die vryspraak wat U vir ons gegee het, vir ons self, te aanvaar, te glo, en so te leef, dat U verheerlik sal word. Dankie, Jesus, dat ons met nagmaal dit kan onthou. Dat ons eintlik 'n vreugdefees kan vier, omdat ons weet, ons is vry, ons is U kinders, en niks wat in hierdie wêreld gebeur, kan ons wegvat van U liefde nie. Dankie Here dat ons ook kan vooruitsien na die dag toe wanneer ons in die ewigheid saam met U sal fees vier. Daar die gedeelte waarvan Johannes in Openbaring praat, waar ons by die bruilofsmaaltyd van die lam sal aansit en waar ons een groot partytjie sal hou, omdat ons weet ons is die kinders. Help ons om ook met hierdie getuienis te leef, dat ons môre en oormôre by die skool en by die werk so sal leef dat mense ook kan sien in ons lewens dat ons vrygespreek is, maar dat ons bereid is om ander ook te vergewe. Ons eer U daarvoor. En ons bid dit, Here Jesus, in U naam. Amen. Vriende, julle is welkom om my broodjie op te eet, hoor. Moenie laat hy verlore gaan nie. Dan die Corlie het vir ons 'n baie oulike aktiwiteit saamgestel en julle moet nou mooi kyk en wat julle nodig het en hoe julle dit gaan doen. Jy moet 'n spieël vat en jy moet 'n koukie hê. Maak maar verkieslik seker dat dit 'n non-permanent marker is. Anders gaan ma dalk kwaad wees as hy daai spieël weer wil gebruik. Dan kry jy 'n bietjie hand sanitizer of Q-tex remover sal werk ook, of 'n bietjie alkohol, chirurgiese alkohol, wat ook al, en 'n wit tissue. Net vier goed wat jy nodig het. Dan moet jy in die spieël kyk. Nou, wat sien 'n mens as jy in 'n spieël kyk? Jouself. Jy sien jouself as jy in 'n spieël kyk, nê? Terwyl jy dan nou na die spieël kyk, dink so vir 'n oomblik bietjie aan die goed wat jy verkeerd gedoen het. Waar jy sonde gedoen het. Waar jy ander mense seer gemaak het, wat jy iets gesê het of wat ook al wat iemand anders se lewe seer gemaak het. En vir elkeen van daai goed wat jy aan kan dink, maak jy so 'n swart streep op die spieël.
Partij ons gaan bietjie langer vat, en ander gaan het baie vinnig reg kry, maar ek dink as jy lang genoeg dink, gaan jy daai hele spieelkie pik swart vol strepe gemaak kry. Want ons is ons nie volmaak nie, nee? Ons doen elke dag verkeerde goed. En as jy dan nou weer na jouself wil kyk in die spieel, dan gaan jy nie jouself so lekker kan sien nie. Want hy is ons nou vol swart strepe. Toe Jaco, jy gaan kyk en sê, maar ek sien nie myself nie. Waar is ek? Want dit is wat sonde doen. Sonde maak dat jy nie na jouself kan kyk oordentlik nie. En dan moet gee jy nou kans vir elke ou in die gesin om dit te kan doen, nee? Dis nie 'n mooi prentjie nie. Dis precies wat sonde maak. Sonde maak dat ons hart en ons lewens vuil is, lelik is, maar omdat Jesus in die kruis gesterf het, omdat ons vanoggend kon nagmaal vier, kan ons weet, hy het ons vergewe al klaar. En kan ons ook ander mense begin vergewe. En moet ons dan nou die vuilmerke op 'n manier wegvat. Nou sê Tannie Corlie, dink nou gou weer daaraan. Mense wat jou seer gemaak het, mense wat jy moet vergewe, kan vir hulle lewens ook merkies op die spieël maak. En op die oomblik is almal bietjie gedoen het in die gesin, wil ek regtig vra, praat daaroor. Vanmiddag, vanaand, een of ander tyd. Praat 'n bietjie oor al die merke op die spieël. En dan kan julle saam bid en sê, Here, dankie dat U ons vergewe het. Dankie dat ons dit vanoggend kon vier met nagmaal. Maar help ons nou ook dat ons ander mense sal vergewe. Noem hulle name op. Noem hy incident, die ding wat gebeur het, wat jou seer gemaak het, waarvoor jy iemand anders moet vergewe. Noem dit, praat daaroor. En vraag vir die Here om jou skoon te was. En dan is die magic ding, nie, as jy nou bietjie van die hand sanitizer vat, jy spuit hom op die spieelkie, wat is symbool is vir Jesus, wat kom skoon maak, wat kom vergewe, en jy vat die tissue of een stukkie toiletpapier of kombuispapier, en jy maak hom skoon, dan sit al die lelik, al die sonde op die ou end, op hy servet of tissue vas, en mama se spieel is weer reg en skoon en mooi, so dat jy na jouself kan kyk soos wat God jou raak sien, sonder enige swart merke wat daar op is. Doen dit asseblief. Die ouens wat soos ek 'n bril dra, jy kan selfs jou bril vat, en bietjie vol strepe trek, want as jy jou bril opsit en hy is vol vuil, vol sonde, vol goed wat moet vergewe word, mense wat moet vergewe word, dan kan jy nie die lewe mooi sien. Vat hy sanitizer, of die Q-tex remover, of wat ook al, en maak skoon, want dis wat Jesus met ons doen. Hy wil na ons kyk, skoon, spier, wit, en sê, hoe voel jy nou? Ek voel goed oor myself, ek kan myself mooi sien, dis die lewe is vir my mooi, dis wat die Here van ons vra. Hy vergewe ons, hy vat weg al die sonde wat ons in ons lewens het, en hy sê, op een tekst in die Bybel sê die Here, hy sal nooit in sy lewe weer daaraan dink nie. Al wat hy van ons vra is, gaan doen dit met ander. Gaan vergewe ander mense ook. Wees bereid om dit te doen. Dink mooi vandag wie die mense is wat jy moet gaan vergewe. Vriende, ek wil afsluit. Ek het so klompie jare terug het ek en 'n kollega van my regtig nie lekker saamgewerk nie. Al is 'n klomp goed wat gebeur het, ek gaan nou nie daaroor uitwy nie. Maar het ek met hierdie ding in my geloop, wat ek gedink het, eers weet jy, en so 3 jaar terug, het ek en hy by mekaar uitgekom, het ons die goed uitgepraat en gesê, dit is verby, sla. En ek kan net vir julle getuig daarvan, dit is my een incident, getuig daarvan wat 'n wonderlike ervaring dit is om te kan sê, daar is nie meer, hoe sê die Engelse, daar is nie meer bad blood tussen my en iemand anders nie. Die lewe is te kort, en die lewe is te lekker, om met 'n klomp grudges rond te loop. Vergewe mense, gaan spreek hulle vry. Belangriker, spreek jouself vry, vergewe jouself. Hoekom? Want Jesus se liggaam, wat gebreek is, en sy bloed wat gevloei het, is vir ons 'n teken daarvan dat God vir my en jou vrygespreek het, vergewe het, daarom kan ons dit ook met ander gaan doen. Kom ons sit so dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons kan weet, dat U ons vrygespreek het. Here Jesus, dat U bloed gevloei het, U liggaam gebreek is aan 'n kruishout, en dat U vir ons totale al vergewe, vir alles wat in ons lewens verkeerd is, wat verkeerd was, en dank wat ons nog verkeerd gaan doen ook, dat U vir ons sê, ek spreek jou vry, want jy is my kind.
Daarom wil ons ook vir u vra dat u die Gees wat in ons is en wat by ons is, ook vir ons sal help om ander mense net so te behandel. Dat ons ander mense ook sal gaan vryspreek, dat mense wat ons seer maak, mense wat ons kwaad maak, mense wat ons te na kom, dat ons ook met hulle gaan, sal gaan praat en sal sê, omdat God my vergewe het, omdat Jesus my skoon gemaak het, wil ek ook jou vergewe, wil ek ook vir jou vryspreek. Geer dat ons dit elke dag ernstig sal doen, dat ons mooi sal nadink daaroor en Here, dat ons met u sal praat, ook oor dit wat in ons lewens gebeur en hoe dit ons laat voel. Dankie dat ons kan weet, ons kan vanoggend uit hierdie gesinsdienst uitstap as manne en vroue, seuns en dogters wat vrygespreek is deur die lewende God, vrygespreek is deur die koning van alle konings en ons het geen skuld by u nie. Geer dat ons daardie aflosstokkie Here Jesus ook sal gaan aangee vir ander mense wat dalk smag daarna dat ons hulle moet vergewe. Wees met ons in die week verder, u weet wat alles gebeur Vader in ons lewens, van die toetse wat geskryf moet word, daardie oefening op die sportveld, die dinge wat by die huis gedoen moet word, en ons gebed is dat u ook daar vir ons elke oomblik sal verseker van u teenwoordigheid. Ons bid dit alles net in u naam. Amen. Vriende, ons gaan afsluit met die Onse Vader. Dit is nou die laaste Sondag wat ons oor die Onse Vader gebed gaan saamdink. So ek het gedink, kom ons sing die Onse Vader met begeleiding van 'n gemeentesang CD wat ons het. So kom ons staan en dan sing ons dit saam. Let op daar so geel in die woorde wat ek spesifiek gehighlight het. Vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Kom ons staan en sing ons die Onse Vader en dan na die seën. Jesus het vir jou vrygespreek. Gaan leef nou dit uit. Gaan vergewe ander. En weet,
dat die Vaderse genade, die Heere Jezus' liefde en die teenwoordigheid van die Heilige Geest, sal met ons elkeen dewees ook, as ons dit gaan doen. Vrede vir julle, mag jy een mooi dag hê verder. Amen. Thank you.